Ons goeiedag julle. Dit is vandag die 4 April, dag 9 van lockdown. Van vanmôre 5 uur af lê ek al wakker en dink en beplan vir hierdie dag. Dit is tyd om aanvullings te doen, om bietjie te gaan by die hekke uit te gaan, dit te waag. So wat ek vanmôre gedoen het vroegoggend al. Ek het 'n drone gevat en hom opgestuur. Ek het my roetes beplan. Ek het gekyk of ek iewers weermag of polisie op my roetes kry. Niks nie. Ek dink hulle vat maar ook 'n Vrydag. Ag, wat is vandag? Saterdag alweer. Vat seker ook maar 'n Saterdag hier af. Nou oké, okay, kom ons kyk gou wat het julle nodig voor jy by die hek kan uitgaan. Ek het sommer hier al my goedjies uitgepak. Afskrif van jou ID, gewaarmerk as jy kan, miskien jou laaste SARS dokumente. Jou kar se lisensie en registrasiepapiere op datum is verkieslik. Maak sommer afskrifte van alles wat jy kan. Ek het hier 'n mediese fondskaart, jou Makrokaart, jou alles, jou Metrokaart, Checkerskaart, weet nie wat jy nodig het nie. Vat jou geweerlisensies, jou bestuurderslisensies, bewys van adres, jou HVK as jy kan, miskien jou huweliksertifikaat. Ek gaan nou afskrifte daarvan maak. Ek het eintlik nou vergeet. Trek maar jou lers, ouens. Kry maar daar jou versekeringsgoedjies reg. Check jou goed eers vanmôre voor jy gaan. Maak seker hierdie goed is gedek onder gevreesde siektes en jy is verseker daarvoor. Of miskien word jy deur die weermag aangehou. So daarvoor moet ons ook voorberei. Vat vir jou water, ekstra padkos, want jy weet nie hoe lank jy dalk vasgekeer gaan wees in 'n padblokkade nie. Vat, onthou, sanitizer. Vat vir jou bril, handskoentjies, masker, reënjas, dan cover jy sommer jou hele lyf, jou geliefkoosde buff, want dit lyk maar half weird as 'n ou die masker op het. Jy weet, so en jy loop in die winkels rond, so sit jou buff boor en dan steek 'n ou so 'n bietjie die masker weg. Jou gunsteling kepsie, hom kan jy ook maar vat. Dan beskerm jy daarom jou kop ook so bietjie en iemand wat van bo af nie sal van die boonste vloer af van die mall, ten minste keer jy dit uit jou oë uit. Selfie stick, dat jy bo die crowds kan sien. As jy in die tou staan, vat 'n flitsie. Ek het nou hierdie is 'n lekker handige flitsie wat ek nou hier het. Hom gisteraand gecharge. Hy sit taser ook. So baie ouens kom dit nie agter nie, maar net vir in case het mense bietjie stamperig gestoterig raak. Vat vir jou multi-tool. Hier is 'n lekker kleintjie, hy pas in my sak, lekker weggesteek. Maar ou weet nooit wanneer kry jy hom nodig agter in die vangwa nie. 'n Knipmes. Man, jy weet nie, dalk koop jy 'n stukkie biltong. Jy weet, dan het jy ten minste 'n mes, dan lyk jy nou nie soos 'n swaap teen 'n masker. As jy goed eet nie, ekstra selfoon gecharge binne in die kar. Ok ouens, lysies, vat jou pen, kry backup pen, nog een in jou sak, maak jou lysie vooruit, beplan watter winkel jy wil gaan besoek. Alright. Ouens, ek het agtergekom, vroegoggend is baie beter. Ek gaan nou-nou vir julle 'n paar videoetjies stuur. Ek het probeer 'n opname maak so ver as ek gaan. Ek het met van die personeel ook gesels in die winkels om te hoor wat is hulle opinie. Waarheen moet ons gaan en wat stel hulle voor? Hulle is immers die ouens wat elke dag daar buite is. Maar soos ek sê, berei jouself voor. Jy kan liewer te veel dokumentasie saamry. Soos ek sê, lekker op 'n Saterdag, die weermag en die polisie werk nie, die speedcops ook nie. Ou kan lekker oor die stopstrate ry, dis nie 'n probleem nie. Daar's ook nie baie verkeer nie. So niemand kwaad vir jou nie, maar beplan, pak jou goed, pak miskien 'n rugsakkie. Jy weet, as 'n ou al hierdie goed by jou wil hou, gaan jy 'n rugsak nodig hê. Altyd ook handig om Angus. Vat, dra hom by jou. Jy weet nie hoe lank jy dalk iewers in 'n sel moet gaan sit of ietsie. Vat vir jou leesstof, miskien 'n koerantjie saam. Jy kan mos maar net in jou rugsakkie sit. Alright ouens, so berei voor, beplan vir die dag. Daai, soos ek sê, deesdae slaap ons lekker laat, so ons is wakker deur die nag. Ons in daai tye wat jy wakker is, ouens, beplan, hoor. Maar ek kan met julle praat as ek terug is, veilig terug is, en sal ek vir julle 'n bietjie terugvoer gee oor hoe lank dit gevat het en so. Nou ja, toe. Manne, sterkte, voorspoed. Praat weer.